voor te bereiken. As jy jou Bybel het, ek het saam met my blaai na Psalm 46 vers 2 tot 4. En hy sê, en daarso God is vir ons een skuilplek en een bron van krag. As hulp in benoudheid is hy maklik beskikbaar. Daarom sal ons nie bang wees wanneer die aarde skud en berge in die hart van die see wankel nie. Sy golwe kan maar onstuimig wees en skyn. Berge kan maar bewe in die duisende watermassa. Tot sover. Nou, hoe het jou nuwe jaar begin? Vir party mense, ek gaan maar sê party mense, want ek glo nie hierso van die mense wees nie. Wat met 'n dik kop en 'n bloos lewe die nuwe jaar ingegaan het. Maar dan is daar ander wat ek dink meer ons is wat die nuwe jaar begin met 'n uitasem draffie en 'n lang lys van nuwe voornemens. Nou hoe my nuwe jaar weer begin het is met 'n begrafnis. Wat een baie interessante begrafenis was, want ek doe nie meer baie begrafenisse waar mens te aardbestelling doen, waar jy na die graf te gaan om die kiste laat sak in die grond het. En dis nou hoe dit my begin het, waar ek gegaan het na Stiklandse begraafplaas en daar gekom het om het te doen. En voor die mense nog daar is, my kar vas sit en ek my kar moest eers uitgrawe so dat ek die persoon kan begrawe. En terwyl ek nou besig is, mense in die graf geval het, so dis nou my nuwe jaar voor begin het. So as jy daar gedink het, jy net sleg begin of baie interessant begin het, dan moes jy daar gewees het. Maar so kom ons en ons wil 'n nuwe jaar, wil ons 'n nuwe braaitjie omslaan. Ons wil 'n nuwe begin maak. Ons wil toelaat dat die ou goed van die ou jaar ons nie beïnvloed nie, so dat ons iets nuuts kan begin. Nie waar. Dit bring nuwe geleenthede, dit bring nuwe entoesiasme, dit bring nuwe idees na voor vir hierdie nuwe jaar om te begin. En ons sien die ou jaar se seer en die ou jaar se ekonomie en die ou jaar se terugslag sit ons agter ons. En so wil ons die nuwe jaar ingaan. Maar die enigste probleem met dit is, as ons dink aan die idee van nuut, dan dink ons aan nog voornemens, nog doelwitte, nog goed, nog geld. En dit raak al wat nie nog raak is die dieet, dit word ingeperk. Maar alles anders word aangepak wat net meer raak. En dan wonder ons, hoekom raak ons so moeg, hoekom kom ons nie by al die goed uit? Ek wil jou vandag uitnooi, juist na 'n ander oefening toe, dat dit wat jy hierdie jaar aanpak, nie net nog raak nie, maar dat dit werklik waar sal word, dat dit 'n invloed in jou lewe sal hê. Ons as mense hierso juis in die weste is uiters goed met beplanning. Baie van julle het al seker goeie beplanning op agter die rug ingesit. Maar die probleem met baie keer met hierdie goed is, ons het al die beplan, ons het al die doele, maar die refleksie en waarde daarvan word baie keer min geskat in ons lewens. En in 'n baie belangrike aspek is, wat ek nog na julle toe wil bring, is dat juis in ons toekoms en manier van lewe
hoe ons die lewe hanteer en aanpak, is God daarin ook verkamfleer. En daarom wil ek jou vat vandag na 'n paar punte toe, van hoe ek hierdie jaar sal ingaan om het reg aan te pak. En die eerste punt, sien God dat God naby is. Sien God dat God naby is. En dit is waarvoor hierdie psalm vir ons baie duidelik kom, en hy sê daar in vers 2, dat ons moet weet dat hy bereikbaar is. En baie keer is ons so besig met die lewe, dat ons net die God van die lewe raak sien. Ons is so besig geoccupy met die mooi Afrikaanse woord, met soveel dinge in ons lewens, dat ons God mis. En God kom en hy roep ons en sê, wanneer ons in hierdie situasies in ons lewens is, God of sleg, moet ons om kan raak sien. En daarom is my gebed, wat die ou God eendag geskryf het vanuit die gedig uit, give me real eyes to realize where the real lies. Is dit nie mooi nie? Ek wil het weer vir jou lees, dat jy net mooi kan vang. Give me real eyes to realize where the real lies. Want baie keer is ons so in a situasie in, dat ons die werklikheid daarvan mis. En daarom moet ons net op 'n plek kom waar ons werklik waar bewus sal wees van God sy nabijheid by ons. Dat wat ook al ek aanpak, ek nie aanpak sonder God nie. Dan in die tweede punt, kyk terug na 2017 met dankbaarheid. Hoeveel van julle is nog dankbaar van wat vir hierdie jaar daar was? Meester Eckhart, het jy al gehoor van hom? Het die volgende gesê, die woord dankie is die mees belangrike en genoegsame gebed wat jy kan bid. Nou ander het jy gesê, ek weet nie wie hy is nie, ondankbaarheid is die oorsaak en begin en bron van alle boosheid en sonde. Maar ek dink ons moet op 'n plek kom dat dankbaarheid die fondasie is van ons verhouding met God. Dat ons sal terugkyk na 2017 en al die goeie gawes en geskenke wat God het vir ons gegee het, wat ons by baie keer so mis, want ons is so gefokus op die slegte en wat God nie vir ons gegee het nie, want ons is partytjie so spoilbreaks. Met ons terugkyk en sê, dankie Here, dat ek leef. Dankie Here, dat ek elke mond gemaak. Dankie Here, vir gesondheid. Dankie Here, vir die toekoms. Dankie Here. Hoeveel keer sê ons nog, dankie vir die Here? En daarom moet ons altyd 'n dankbare hart hê, wat ons fokus sal oprig om eerder dankie te sê as om net altyd te wil kla. Want 'n dankbare hart bring ook 'n positiewe hart en 'n positiewe hart bring positiewe gedagtes en 'n positiewe gedagtes bring lewendige idees. Net so by the way. En dan in die derde punt wat ek wil aansluit by die dankbaarheid, is kyk aandag aan jou emosies. God praat ook wanneer daar emosies is.
Want ja, ons gaan deur emosies as mens, goed en sleg. Want ons is emosionele wesens. En daarom het die mense, ou mense, altyd gepraat van, moenie 'n hart van klip hê. Daar is emosie vir ons. En al is jy hierdie, wat 'n tawwe persoon in die lewe, is daar emosie vir jou. Al is jou tawwe. En God kom en hy gebruik emosie om ook met ons 'n pad te stap. En daarom, wanneer ek in emosie is, en ek wil praat van hierdie emosie, Ignatius praat van hierdie twee goed. En ek wil dit vir jou in Engels sê, consolations en dissolations. Consolations is wanneer jy sielverlatenheid ervaar. Verlatenheid, en hoe baie keer kom ons op plekke, en dit sluit aan by my vierde punt, waar ek net verlate voel. Heere, waar is jy? Is baie keer in my emosie wat ek maak dat ek op 'n plek kom wat ek myself net nou wel. Waarmee het ek begin? Ek het begin, God is met jou. Maar ons voel baie keer verlate is wanneer ek myself uit die kwintjie uithaal. Dis nie God nie. Is ek wat myself uit die plek het al, en baie keer wanneer ek dan voel, ek is verlate, is wanneer ek juist dit mis, waar God met my besig is om te werk, en ek nie die dag of weet waar God met my werk, en ek my uit my die plekje uit al, God se plekje, so dat ek my eie ding kan doen, en dan kom ek op die plek en sê, Jesus, ek voel verlate. En daar moet ek weer op een, kom om, met vertroostende gebed, Here, wees genadig teenoor my, en dat ek nie verlaat voel nie. Here, plaas my weer terug in die kwintjie, so dat ek nie alleen sal voel. Dan die tweede, wat hy daar so sê, dissolations, dissolations is daai verlatenheid. Consolations is vertroosting. Is waar ek kom en sê, Here, ek kan nie sonder die verlatenheid, maar ek het nie leiding in my lewe nodig. Vertroosting. En dis iets wat ons mis. Ons dink altyd met vertroosting met die Heilige Gees, wat ons sê, en die Heere, die Heilige Gees op ons uitgestort as vertrooster, en hy sal ons, ek het altyd hierdie pointie gehad, ek is eerlik, hy kom en hy pat in op my skouwer as ek huil, ok, wanneer wat ons begaan en sê, vertrooster beteken dat hy my sal begelei as die vertrooster. Hy leid my na plekke toe waar God my wil neem. Dis wat vertroosting beteken. Dis ondersteun my. Kyk hierdie puntjie, dit is soos, het jy al gesien waar voel een kleintje het en die kleintje val. Dis by al een keer goed. Die kleintje val en hy waar kom en hy onderskep daar die kleintje, en die kleintje is ophaal. Dit is wat die Heilige Gees kom. Hy kom onderskep ons in een tyd van swaarkry. In een tyd waar ons God nodig het, is wat vertroosting beteken. Hy het baie belangrik. Die Heilige Gees lei ons altyd dan na Jesus Christus toe. Niks anders nie. Nie na die menslike planne toe nie, nie nie na die menselike emoties toe nie, hoor jy dat ek sê, het ons praat met emoties,
Hy lei jou na Jesus Christus toe, wat jou emosie sal word. Wat beteken dit? Jesus Christus word dan jou vertrooster. Heilige Gees is die trooster, maar Jesus word dan die vertrooster. Daarom, skenk aandag aan jou emosies. Dan die laaste punt, om 2018 in te gaan. Kyk vorentoe met hoop na die nuwe jaar. Vaag God om lig te werp op die uitdagings van 2018. Want ja, wanneer daar die gevoelens opkom van twyfel, wanneer jy voel dat jy buite jouself opgewonde is, of dalk net even bekommerd is, laat toe dat hierdie gevoelens gevorm word om gebed. Hoop word geskep deur gebed. En is baie belangrik dat ons op 'n plek kom dat maak nie saak wat ons kan toekom nie, dat ons dit sal beantwoord met gebed. Dat as dit goed is, dankbaar. As dit sleg is, Here, kom onderskep my. Nie om dit weg te vat van my nie, want net soos wat ek by begrafnis ook gesê het, en ek het nog ons 'n baie moeilike teksvers gehad wat ek moes gepreek het wat hulle versoek was. Psalm 91, Here beskerm my, die Here beskerm my. En wat ek toe vir mense sê het is, het maak nie sin nie, want die persoon is dood aan kanker. Hoe kan ons sê, Here beskerm my, as die persoon dood is aan kanker? Is juist dit, God beskerm sy naam, so dat sy eer vereer kan word, die goed en sleg. Net soos in Maria sê, wat ek vir jou vertel, Maria het gekies die sleg, so dat sy die seën kan kry. En baie keer kom ons, wanneer die sleg kom, en ons beantwoord dit met gebed, vat daar die pen ons nie weg van die seer, weg van die probleem nie, hy vat ons deur, en hy onderskep ons, en hy is saam met ons, dag weer. Vir 2018, mag dit 'n jaar wees, wat ook al na jou kant toe kom, God is sy, God sy vertroosting en nabij jou sal eerdag met jou onderskep dat hy nabij jou is. Mag die Heer jou my toe seer in 2018. Mag dit een jaar wees dat jy werkelijk aan God en sy plan in jou lewe. Heer, baie dankie vir die genade. Baie dankie, Heer, vir die vertroosting. Baie dankie, Heer, dat selfs in my emosie, dat die daar is. Bid ek vir 2018, mag dit 'n jaar wees, ons God beleef en ervaar. En ek dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Ek wil afsluit met 'n gedig. Yearning for a new way will not produce it. Only ending the old way can do that. You cannot hold onto the old all the while, declaring that you want something new. The old will defy the new. The old will deny the new. There is only one way to bring in the new. You must make room for it. Mag 2018 vir jou 'n geseënde jaar wees.